So 'n demonstrasie van die passiewe beweging, so baie belangrik, pasiënt moet heeltemal ontspan. Dit is 'n passiewe beweging. Een hand is onder die elmboog, een hand is onder die pols of vir gemak kan mens die hele voorarm onder die arm insit. So ons gaan die arm opbeweeg tot en met omtrent 60 grade of tot waar pyn vir ons gaan toelaat. So pasiënt gaan heeltemal ontspan. Ons gaan die arm opbeweeg en dan gaan ons net weer afkom of tot waar pyn toelaat. As die pasiënt sukkel om te ontspan, mag mens afdruk met die afkomslag. So ons gaan opkom, druk vir my af en weer opgaan en druk vir my af. As ons arm onder die elmboog en onder die pols sit, gaan ons dit so op en af beweeg en mens kan dit ook doen in 'n sittende posisie.